a bigger shape here. Oh, honey. Hoeveel wind het jy môre les nodig om hierdie paragliding shoot in die lug te kry, ja? Kyk, nie te veel nie, as dit actually is wind nodig nie, maar 'n bietjie wind help. So as ons 'n bietjie wind het, dis dit ons benodig. 'N bietjie wind help dit om dit makliker te maak. Maar enige iets van minimum van 5 km/h, 3 km/h is goed. Al wat jy moet doen is net op die voete bly en net saam met my loop. Okay. Wanneer jy loop, hoe beter, moet net nie sit nie, moet nie spring nie. Bly net op jou voete en hou net aan saam met my hardloop, okay? Okay. Nou as jy in die harnas, kan nie uitkom nie. Dit is magnificent, hè? Nice, hè? Take the shortcut. So wat sê jy? Jy lekker gevlieg? 100% worth it. Definitief die moeite werd, né? 110% worth it. Dis absolutely die moeite werd. Fantasties, man. Nice. Parataxi.